Dawie Rood en Efficient Private Clients maak die volgende onderhoud moontlik. Nou, Efficient Private Clients spesialiseer daarin om innoverende beleggingsmoontlikhede te identifiseer en private beleggingsportefeuilles vir kliënte plaaslik en internasionaal te ontwerp. Kontak gerus vir Dawie by die e-posadres wat op die skerm vertoon sal word tydens hierdie onderhoud. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. Jy bied aan om vir Jacob Zuma te verteenwoordig en jy sê jy's dood ernstig hieroor. Wel, ek voel is my plig, weet jy, ek wil nie graag sien dat hierdie saak weer uitgestel word. Dit is nie voordelig vir die geregspleging. Dit is ook nie goed vir Jacob Zuma nie. En as hy 'n verdediging nodig het, dan is ons bereid om dit te verskaf. Richard, wat gaan dit behels om so 'n saak oor te neem? Wel, eerstens berei jy voor deur die docket te lees. Ek glo dis 'n lywige docket, maar dis seker 'n week of twee se werk. Jy konsulteer met jou kliënt, die klagtes soos ek dit verstaan, is dat hy onbetaal is deur Thales. Oor die wapenstransaksies van die 90er jare. En jy lees dit goed deur, jy neem opdragte, jy sit in jou pleit, skuldig of onskuldig of wat ook al, of alternatiewe pleit, dan roep die staat die getuies. En ons hoor wat sê hulle, en weet jy, dis glad nie so 'n moeilike ding nie, dis 'n strafsaak. Die staat moet getuies roep, hulle moet hulle getuienis voorlê, en dis jou plig om hulle dan te kruis ondervra en jou kliënt se weergawe te stel. Richard, ons ken nou vir jou van Facebook af, nee, en ons ken jou as prokureur. Hierdie is nie 'n laat April gek grap wat jy maak nie. Nee, wat? Weet jy, ek twyfel of die voormalige president my aanbod sal aanvaar, maar jy weet, ek wil nie hê dat hy nou sê daar is nie prokureurs wat bereid is om hom te verdedig nie sonder betaling. Weet jy, ons is bereid om dit te doen. En ek dink ook daar is baie regsfirmas wat graag so belangrike en hoë profiel saak sou aanvat. Advokate ook as dit nodig sou wees. Dis 'n baie goeie saak. Ek bedoel, ons soek goeie sake. En hierdie een is dit is 'n belangrike saak en dis in almal se belang dat hy verdedig word. Richard, maar kom ons gesels 'n bietjie 'n oomblik ernstig oor daai beginsel wat jy gesê het van almal verdien verteenwoordiging. Dit is 'n algemene beginsel in ons reg, maar dit het in die laaste klompie jare is dit vir my asof daai ding so 'n bietjie verweer geraak het en ons baie maklik en vinnig is om iemand in die openbaar aan te kla, te verhoor, skuldig te vind en te vonnis. Sommige so situ kry ons dit op Facebook reg. Dalk moet 'n mens bietjie daaroor gesels, nê? Ja, weet jy, dis 'n fundamentele beginsel en enige regsman sal sê, weet jy, 'n persoon is geregtig op verdediging en 'n goeie verdediging. Ek bedoel, dit is 'n fundamentele reg in ons regspleging. Die probleem is of jy betaal baie geld vir prokureurs en advokate of jy kry regshulp. Nou soos ek dit verstaan, kwalifiseer die president nie vir regshulp nie. Dus sit hy in 'n penarie. Hy het nie geld om te betaal nie. Hy kan nie weet jy ouens bekostig nie, so iemand moet nou inspring om te help. En jy wat Richard Spores is dood ernstig daaroor dat jy hom te hulp kan snel, sou hy jou hulp ontvang. Ja, as hy hulp vra, dan is ons daar en sal ons hom bystaan. En ons sal dit op professionele basis doen. Net om daai punt verder te vat oor die feit dat almal geregtig is op regsverteenwoordiging en die openbare verhoor wat daar plaasvind. Dis dalk ook die een groot vlek teen Suid-Afrikaners in die algemeen is dat op die oomblik word voor oud-president Jacob Zuma
voorgehou as amper die enigste persoon wat Suid-Afrika gekaap het, terwyl hierdie ding eintlik baie, baie dieper is as net 'n president wat dinge verkeerd gedoen het. Hierdie klagte is spesifiek, dit gaan oor die wapenshandel transaksie. Ek bedoel, wat weet ons eintlik daarvan af? Ons het nie die docket gesien nie, ons weet nie wat is die aard van die klagtes nie. Soos ek die ding sien, gaan dit oor hoekom en waarom het hy betalings gekry? Wat is die doel daarvan en is daar 'n korrupte verhouding met Thales? Was daar so 'n korrupte verhouding? Dis iets wat van die feite afgelei moet word. En Jacob Zuma is geregtig om daai bewering te probeer weerspreek of 'n ander bedoeling daaraan te oor te dra. Dis sy reg en ons sal maar moet wag vir die verhoor om te sien hoe sterk is die saak se saak. Jy weet die rekord van die saak staat in hierdie soort sake is nie baie goed nie. So ek sou sê daar's as jy net op die oog af is daar 'n redelike kans dat hy onskuldig bevind word. Die staat moet sy saak bewys en ek glo glad nie dat dit eenvoudig is nie. Baie dankie Richard Spoor met wat afsluit met 'n baie belangrike beginsel wat sommige van ons gerieflikheidshalwe vergeet. Maar dankie Richard, dit was lekker met jou te gesels. Lekker dag, lekker naweek. Dankie vir jou ook. Tot ziens. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padplakkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for you vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wettelik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011-867-7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za.